Na 2 jaar van geforseerde weglewe van mekaar af, kyk ons met hoop na 2022 wat 'n positiewe vooruitsig het van terugkeer na normaal. Dit gee ons die geleentheid om terug te kom na mekaar se lewens en mekaar weer meer volledig as geloofsfamilie te kan ondersteun. Met daardie gees in gedagte wil ons graag die 23ste Januarie afskop met 'n geleentheid om deel te raak van 'n klein groep. 2022 se preke gaan bestaan uit 7 siklusse van 7 weke elk. Die leefgroepe sal hierby aansluit. Die idee van leefgroepe is tweeledig. Aan die een kant, om oral waar ons kom, spontane groepe te vorm, in ons huise, by die werk, of waar ook ons onsself mag vind, en doelgerig met mekaar oor God en ons geloof te praat. Aan die ander kant, om georganiseerde groepe te vorm wat op 'n vaste routine by mekaar kom en in mekaar se lewens kan deel. Daar is verskillende leefgroepe om van deel te raak en ons hoop om 'n geleentheid te skep waar elkeen 'n groep kan vind waarby hy pas en gemaklik voel. Om dit te kan realiseer, vra ons dat 'n paar vrywilligers sal optree as groepleiers om te help om die groep op die been te kry. Ons benodig nog die volgende: 8 persone om te help by die kinders, 5 persone by die tieners en 10 tot 15 mense by die volwassene groepe. Kontak enige van die leraars of stuur 'n e-pos indien jy graag wil betrokke raak by enige van hierdie leefgeleenthede.